Shalom maatjies, baie welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar ons sê eers gou-gou vir Papa God baie welkom. Maak toe julle oogies. Papa God, Heilige Gees en Jesus, baie welkom in ons teenwoordigheid. Dankie dat ons meer van U kan leer. Seën elke maatjie wat hier luister en help hulle ook om skynende sterre vir U te wees. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor die helder ster en die besoekers. Toe Jesus gebore is, het God 'n spesiale ster in die lug gesit. Wyse manne wat ver gebly het, het die ster gesien. Hulle het sommer geweet dat die ster beteken iets baie spesiaal, dat daar 'n nuwe koning gebore is. Die wyse manne het opeens besluit om die ster te volg. Hulle het in die stad Jerusalem by koning Herodes gestop. Die wyse manne wou meer uitvind oor die koning wat gebore is. En natuurlik, maatjies, kan julle dink, die paleis was die volgende stap om hom te gaan soek. Koning Herodes was nie 'n baie goeie mens nie. Om die waarheid te sê, was hy 'n ou nare koning. Hy jok toe vir die wyse manne en vertel vir hulle dat sodra hulle die nuwe koning kry, moet hulle asseblief ook vir hom kom vertel waar's die koning, want hy wil ook graag aan hom geskenke gee. Die ster het die wyse manne na Bethlehem gelei en daar het hulle vir Jesus gekry. Hulle het hom aanbid en vir hom geskenke gegee: goud, wierook en mirre. Daardie nag het 'n engel aan die wyse manne verskyn en vir hulle vertel dat koning Herodes nie 'n mooi hart het nie en hy wil glad nie geskenke vir baba Jesus gee nie. Hulle moenie teruggaan na hom toe nie. Die wyse manne het toe 'n ander pad huis toe gekies. Die les van hierdie storie is dat ons moet vir Papa God vra om ons ook te waarsku as daar dalk 'n maatjie is wat nie sulke goeie bedoelings het nie, wat ons dalk op die verkeerde pad kan lei. Juffrou Jolie en haar poppe wil graag by julle kom kuier. Onthou asseblief dat ons ook kinderbedienings doen. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons weer verder deur die Bybel reis.